Welkom by ons middel van die week kuier by ons Vader se voete. Die jare sal weer ernstig aan die galop en ek weet nie van jou nie, maar dit verg al hoe meer toewyding en dissipline om regtig stil en rustig te word. Mag jy onthou dat dit juis die stil word tyd by hom is wat aan jou weer nuwe moed, krag en energie gee om die eise van die lewe te hanteer. Ja, gun dit vir jouself om iewers tyd te maak in hierdie dag en hierdie week om net te gaan sit, 'n kers aan te steek, diep en rustig asem te haal en te weet dat dit God se asem self is wat jy inasem. Ja, mag die feit dat hy in jou is, juis aan jou sagte vrede en rus bring. Ook in hierdie volgende paar oomblikke. Jare gelede in die Louvre Museum hang daar 'n skildery met die titel Skaakmat. Dit het 'n skaakstel uitgebeeld met twee teenstanders. Aan die een kant was Satan. Hy het oorwin. Hy het neerhalend en lachend neergekyk op die mens aan die ander kant van die skaakstel. Die mens was verlore, verbaas, uitgelewer, moedeloos. Want dit was skaakmat. Ja, die titel van die skildery het ook gelees. Skaakmat. Op 'n dag stap daar 'n baie bekende skaakspeler by die museum in. Hy het lank voor die skildery gestaan, na die skaakbord gekyk en toe ewe skielik uitgeroep. Nee, dis nie skaakmat nie. Nee. Die koning het nog 'n skuif. Dis Vrydag aand. Jesus hang aan die kruis. Dis donker. Hy is dood. Satan lag triomfantelik. Skaakmat, dink hy. Maar die koning het nog geskuif. Sondagoggend staan hierdie Jesus op. Hy leef. Miskien is daar iets in jou lewe of 'n situasie of omstandighede wat jou skaakmat laat voel. Wat vir jou laat wonder of daar regtig oplossings en antwoorde is, wat jou moedeloos laat, wat vir jou laat vra, wat nou? Hoe? Waar is God? Onthou, die koning, jou koning, het altyd nog geskuif. Niks is by hom onmoontlik nie. Miskien moet jy 'n slag opkyk van die skaakbord van die lewe daar voor jou. Boontoe kyk en in jou geestesoog sien hoe die God, die koning van die wêreld, die een wat opgestaan het, met liefde en deernis en begrip na jou kyk. Hoe hy met uitgestrekte arms by jou staan en vir jou wil sê, jy is tot alles in staat, saam met my. Ja, jy ken mos hierdie woorde van Filippense 4 vers 13. Of soos wat ons het in die boodskap lees, vir alles in die lewe, die goeie en die slegte, sien ek kans omdat Jesus my bron van krag is. Hoor hoe mooi is hierdie woorde van Filippense 4 vers 13 in die Message vertaling. Whatever I have, wherever I am, I can make it through anything in the one who makes me who I am. Jy is nie alleen nie, in niks wat jy doen of in niks wat jy is nie. Glo vandag weer dat jy tot alles in staat is, saam met hom. Ja, kyk op en glimlag met vreugde
en met vrede. Kom ons bid saam. Here, ons raak dan maar baie gou moedeloos, omdat ons so ontsteld raak oor die dinge om ons. Die dinge wat op die skaakborde van ons lewens afspeel. Ja, ons staar ons blind, Here, teen die onmoontlike. Teen goed wat net nie wil uitwerk nie. Help ons, Here, om op te kyk. Weg te kyk van die lewe rondom ons en U raak te sien. Om te weet, U het alles oorwin. Ook die dood. U is in my en daarom is ek tot alles in staat. Ja, help my om U te vertrou. U wat die koning is en die laaste skuif het. Amen.